In die nuus vanaand, president Cyril Ramaphosa verdedig steeds sy goeie storie oor die afgelope 3 dekades. Dorpies in die Sentraal Karoo het uiteindelik weer krag. En 'n klein diertjie maak sy opwagting in Japanse waters. Baie dankie dat jy by ons aangesluit het. Goeienaand. Die EFF-leier Julius Malema is vasbeslote dat beurtkrag binne 6 maande iets van die verlede sal wees indien die party na die verkiesing oorneem. Malema sê die beste breine moet ontplooi word om die land se energiekrisis op te los. Die EFF het die media toegespreek nadat hy sy verkiesingsmanifest Saterdag in Durban vrygestel het. Die EFF sê sou hy die Uniegebou oorneem, sal sy eerste prioriteit wees om die energiekrisis spoedig op te los. Hy sê Suid-Afrika sal voortgaan om steenkool as sy primêre kragbron te gebruik, selfs al het Eskom ooreenkomste met onafhanklike kragprodusente wat nuwe skoon energiekapasiteit by die nasionale netwerk moet voeg. Load shedding can end in 6 months. Brian Malefe is waiting, ready. Mashela Koko is waiting, ready. And many other professionals, including the current CEO, by the way, of Eskom. Malema het sy party se belofte verdedig om betalings van R1000 aan werklose matrikulante, R3000 aan werklose gegradueerdes en R4000 aan gegradueerdes met honneursgrade te maak. Malema sê die voorstel is slegs 'n aanvulling op gelde wat werkloses reeds ontvang. Graduates with no source of income and no employment are given $350. There is a doctor somewhere who's called an unemployed doctor who gets $350. Why are you doing that to kids? Why would you give a doctor $350? The same as matriculous person. Malema het verder bygevoeg dat EFF-lede wat hulle beywer vir 'n pos in die parlement van die hoogste kaliber moet wees. Die EFF sal volgende maand sy provinsiale manifeste bekendmaak. Die Appelhof in Bloemfontein het uitspraak voorbehou in AfriForum se aansoek dat een van die 5 regters in die EFF se Kill the Boer saak haarself moet onttrek omdat sy bevooroordeeld sou wees. Die EFF se regsverteenwoordiger Tembeke en Kluga Toibi het aangevoer dat AfriForum se aansoek die proses misbruik en van die hand gewys moet word. AfriForum het tydens 'n virtuele verhoor aansoek gedoen vir die onttrekking van die waarnemende regter in die Appelhof, Raylene Keitley. Die burgerregteorganisasie se regsverteenwoordiger Jeremy Gauntlet sê opmerkings wat Keitley teenoor AfriForum in 'n vorige verhoor gemaak het, kan ander regters se toekomstige persepsie oor die organisasie aantas. Dit hou glo verband met 'n saak in 2018 waarby UNISA betrokke was. Die EFF wil weet waarom dit nou eers geopper word. The first chance they had to complain about the Justice Keitley was in court on the day the comments were made, which is what typically happens. You bring the application as soon as the events transpire. The second opportunity they had was on appeal before the Supreme Court of Appeal. The third opportunity was at the Constitutional Court. They never raised it at all. AfriForum sê Keitley se uitlatings moet nie geïgnoreer word nie. He didn't need to say what she said. It wasn't germane to the hearing. But it's something which she believed should be said, and that is why she said it. And we said we've never doubted her sincerity and conviction. But that doesn't help us when it comes to the consequences of it. Regter Keitley wou egter weet of haar optrede haar sal verhoed om in die toekoms oor enige ander AfriForum sake te beslis. Trying to establish is the apprehension of bias created by my conduct and words, that I am biased per se against your client, that I regard them as so anachronistic and so backward-looking. Die EFF wil hê die saak moet met koste van die hand gewys word.
Israelse magte het 'n klopjag op die grootste funksionerende hospitaal in Gaza uitgevoer. Beeldmateriaal wys chaotiese tonele in die Al-Nassar hospitaal en mense wat in gange vol stof en rook saamdrom. Volgens 'n Israeliese weermag-woordvoerder het die klopjag gevolg op geloofwaardige inligting dat Hamas daar skuil, gijslaars aanhou en dat lyke van gijslaars steeds daar kon wees. 'n Hamas-woordvoerder het Israeliese beweringe as leuns afgemaak. Gesondheidsowerhede in Gaza sê Israel het ontworteldes en families van mediese personeel wat in die hospitaal weggekruip het, uitgedwing. 2000 van hulle het na die stad Rafah gevlug. In Kansas City in die VSA is minstens 1 persoon dood en 21 ander gewond tydens 'n skietery na 'n Super Bowl oorwinningsparade. Die voorval het by die Union treinstasie in die middestad van Kansas City plaasgevind. Die verdagtes is steeds in hegtenis geneem, maar die motief van die aanval is nog onbekend. Nuwe satellietbeelde toon die omvang van 'n oliestorting langs die kus van die eiland Tobago, 'n week nadat die storting vir die eerste keer aangemeld is. 'n Boot het verlede week gestrand en omgeslaan wat die reuse oliestorting tot gevolg gehad het. Sowat 12 kilometer van Tobago se kus word deur die storting geraak en regeringspersoneel en vrywilligers werk om die verspreiding van die olie te beperk en te verhoed dat dit 'n nabygeleë hawe vir passasiersskepe bereik. Die satellietbeelde toon dat golwe moontlik van die olie in die Karibiese See verby die noorde van Venezuela versprei. 'n Noodtoestand is die naweek aangekondig. In Florida het 'n maantuig van die lugvaartmaatskappy Intuitive Machines op 'n sending vertrek om die eerste Amerikaanse privaat maanlanding in meer as 'n half eeu uit te voer. Odysseus is bo op 'n Falcon 9 vuurpyl van Elon Musk se maatskappy SpaceX vanaf NASA se Kennedy ruimtesentrum in Cape Canaveral gelanseer. Ongeveer 48 minute na lansering het die 6-been maantuig van die vuurpyl af weggebreek. Na raming sal die maantuig op 22 Februarie naby die maan se suidpool land. Ons is net na die reklamebreek terug met nog nuus in Afrikaans. Bly by ons. Ons gaan voort met ons bulletin. President Cyril Ramaphosa sê Suid-Afrika is stadig, maar fundamenteel besig om te transformeer. Die president het in sy repliek op die debat oor die staatsrede gereageer op oppositiepartye wat sy boodskap aan Suid-Afrikaners gekritiseer het. Ons kom later terug na daardie bydra. 'n Byna 2 weke lange kragonderbreking in die Sentraal Karoo is beëindig. Die onderbreking het op 3 Februarie begin nadat 'n donderstorm infrastruktuur beskadig het. Eskom het vandag die krag aangeskakel nadat hy onverpoost gewerk het om die skade te herstel. 'n Gesamentlike sig van verligting. Geaffekteerde munisipaliteite het die krag in fases aangeskakel. Inwoners het die afgelope 12 dae talle uitdagings gehad, waaronder watertekorte, aangesien pompe ophou werk het. Hulle moes ook baie bederfbare voedsel weggooi en moes buite kook. Ons vleis en goede moes ons afgegee het, weggegooi het en ons moes maar vuur gemaak het om in 'n lewe te bly. Ons water, soos ek maar gekook het, ons mevrou eintlik weet. As 'n mens by die mense wat kragopwekkers het uit jou phone chat, dan moet jy altyd geld ook gee vir daai persoon. Slegs diegene met kragopwekkers of sonkrag kon kop bo water hou. We've been visiting the garage every day. I've been running a generator, so that's been about 300 rand a day. And visiting the garage every day. Yes, just hoping that it wouldn't be longer because it is quite expensive. Sommige sakeondernemings moes hul deure sluit, terwyl diegene wat dit kon bekostig, honderde duisende rand moes opdok vir opwekkers se brandstof. Maar jy weet, teen groot onkoste vir die diesel. Ons moes na die plaas toe gaan en daar moes ons die generator sleep elke tweede dag om water in groot reservoirs in te pomp, dat die veewater kan kry. Want jy kan dink, in hierdie 40-45 grade, jy kan nie vir een oomblik 'n mens, 'n dier, niks kan sonder water wees nie. Maar die krisis het ook gemeenskappe en rolspelers bymekaar gebring. NGOs that have come in and delivered water and food parcels to the Western Cape Department of Social Development for all their assistance in terms of providing humanitarian aid at this time. And just generally from our residents, we want to thank them for their patience
and also those residents who offered their expertise. We will thank all of them personally. People who could help us with our electricity network. Organisasies soos Gift of the Givers, as ook die Wes-Kaapse Departemente van Maatskaplike Ontwikkeling en Plaaslike Regering, het gehelp met kospakkies en kragopwekkers vir noodsaaklike dienste. Tanya Krause, SABC Nuus, Prins Albert in die Karoo. En nou daardie beloofde bydra in die repliek van president Ramaphosa op sy staatsrede. President Cyril Ramaphosa se staatsrede het sedert verlede week donderdag onder baie kritiek deurgeloop. Opposisiepartye het die afgelope 2 dae debat gevoer oor sy toespraak. Hy sê daar is 'n stille revolusie besig om in die land plaas te vind, maar sekere dele van die samelewing ontken steeds dat enige positiewe veranderinge sedert 1994 plaasgevind het. We've been working arduously together to achieve this. We've been building a new society that's rooted in the equality promised by our Constitution, the equality of rights, of fundamental freedoms, and of opportunity. Since attaining our freedom 30 years ago, we have been on what Steve Biko called a quest for true humanity. For us, true humanity means a South Africa that protects and cares for its most vulnerable, a South Africa that guards its hard-won constitutional freedoms, and a South Africa in which every person is able to realize their full potential. Ramaphosa het aangesluit by ANC parlementslede wat die afgelope 2 dae die regerende party se suksesse beklemtoon het. Hy sê dit is onmoontlik om te weerlê dat die lewens van Suid-Afrikaners getransformeer is. Die president het 'n groep jong mense bekendgestel wat sy gaste by die sitting was, wat volgens hom geleenthede gekry het om vleeniers, ingenieurs en polisiebeamptes te word. Hy het na die jong mense as tintswalos verwys. Through the work of this democratic government, they are now grown-up tintswalos. They are now the group that sits here. Another group sits outside. We know that. Yes, those are the tintswalos that this government is committed to improving their lives. This government wants to improve their lives because it works on the basis that we should leave no one behind. Een van die prestasies wat Ramaphosa genoem het, is Suid-Afrika se rol om standpunt in te neem vir inwoners van Palestynse gebiede. Hy sê hoewel hy steeds bekommerd is oor die situasie in Gaza, is hy bly om te sien dat ander lande in die wêreld aansluit by Suid-Afrika se pogings om verdere bloedvergieting in die gebied te voorkom. En nou vir 'n kykie na die dag se markaanwysers. Ons gaan net hierna voort met die sportnuus, maar 'n ander interessante nuus. Japaneese ontduikers ontdek 'n nuwe panda, maar onder water. Bly gerus ingeskakel. Nieu-Seeland het nog 227 lopies nodig om Suid-Afrika te klop met 9 paaltjies staande in die tweede crickettoets op Sadden Park in Hamilton, Nieu-Seeland. Die kolwer David Beddingham het die Proteas hoop gegee deur sy eerste toets 100-tal aan te teken, maar die Suid-Afrikaners is op die derde dag vir 235 in 'n tweede beurt uitgebal. Die Protea vrouespan is met die rug teen die muur nadat hulle vir 'n skamele 76 deur Australië uitgebal is. Dit op die eerste dag van die geskiedkundige eenmalige toets op die Waka in Perth. Die gasheer het die lood gewen en die Proteas ingestuur om te kolf. Op hulle beurt het die Australiërs enkele paadjies vroeg verloor, maar kaptein Alyssa Healy en Beth Mooney het vergoed en 'n massiewe 155 lopie vennootskap opgestapel. Aan die einde van die dag se spel was die Australiërs op 251 vir 5, 'n voorsprong van 175 lopies.
Suid-Afrika se hoop op 'n eerste medalje by die wêreldswemkampioenskap in Doha, Qatar, rus weer op die skouers van Pieter Coetzee. En ten slotte, Japan is 'n nuwe seespesie ryker en of jy nou dink hy's oulik of grillerig, die panda skelet seespuit is beslis enig in sy soort. Met sy kenmerkende skeletagtige liggaamsbou en swart kolle wat 'n panda sin naboots, is dit moeilik om hom mis te kyk. En jy sal ook nie wil hê, want dis nie aldag dat 'n mens so 'n unieke gedierte te sien kry nie. Die panda skelet seespuit is maar 2 cm lank en kom hoofsaaklik rondom die Japaneese eiland Kumejima voor. Geen navorsing is tot dusver oor die skepseltjie gedoen nie. Maar onlangs het navorsers 'n nuwe referaat gepubliseer wat gelei tot 'n amptelike wetenskaplike naam vir die piepklein seediertjie. Clavellina ossipandai. Clavellina beteken klein botteltjie en ossipandai verwys na sy skelet en panda-agtige voorkoms. Volgens hierdie navorser is die wit dele wat soos bene lyk, die bloedvate wat horisontaal deur die seespuit se kiewe loop. Die swart dele op die kop, wat soos die panda se oë en neus lyk, is net 'n patroon en niemand weet regtig hoekom die patroon daar is nie. Hasegawa het in 2018 vir die eerste keer foto's van die panda skelet seespuit op sosiale media gesien. Die navorser verduidelik dat sy vorm 'n bietjie anders is as die Clavellina seespuit spesies in Japan en tot nou toe was daar 10 bekende spesies. Toe hy die foto sien, het hy besef dis waarskynlik redelik skaars omdat dit anders as die ander seespuite lyk. Deesdae wemel dit van duikers wat die eie soortige kreatuurtjie wil sien en word die panda skelet seespuit dus as Kumejima se trekpleister beskou. En daarmee groet ons. Totsiens. Goeienaand en hartlik welkom by die weer. Ons kyk nou na ons weervooruitsigte vir vandag en môre. Vir vandag sien ons daar is 'n 60% kans vir reën langs die Weskus. Dan sien ons ook baie mooi weer in die Noord-Kaap. Andersins bewolk met 'n 30% kans vir reën in die res van die land. Vir môre 30% kans vir reën wat verwag word in die noordelike, die oostelike dele en dan ook in die westelike dele van die land. Baie mooi weer in Noord-Kaap, Vrystaat en dan Noordwes, andersins bewolk. Vir vandag is daar 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie wat verwag word in dele van die Oos-Kaap en dan ook in die Wes-Kaap. Dan is daar ook 'n waarskuwing vir sterk wind wat verwag word langs die kus van KwaZulu-Natal. Vir môre is daar 'n brandgevaarwaarskuwing uitgereik in dele van Limpopo, Gauteng en dan Mpumalanga en dan ook in dele van die Oos-Kaap. Ewige donderbuie duur steeds voort in die Wes-Kaap met sterk wind wat dan verwag word langs die kus, langs die Weskus en dan ook die Ooskus. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Gauteng, verspreide buie en donderbuie, Johannesburg 16:31 en dan Carletonville en Vereniging albei 'n maksimum van 32. In Limpopo, koel, reën word verwag in gedeeltes van die provinsie, Lephalale 21:36 en dan Phalaborwa bereik 'n maksimum van 38. Mpumalanga bewolk sonnig, Secunda 16:30 en dan Lydenburg 18:31. KwaZulu-Natal, verspreide buie en donderbuie, Richards Bay 19:27 en dan Port Shepstone 20:23. In die Oos-Kaap, koel, Cradock 11:25, Komane 12:23 en dan sien ons Gqeberha bereik 'n maksimum van 25. In die Wes-Kaap, Lensburg 13:22 en dan George 14:21. In die Noord-Kaap sonnig in Springbok met 10:22 en dan Sutherland bereik 'n maksimum van 18. Vrystaat, Bloemfontein minimum van 8 en dan Wepener 7:24. Ons laaste provinsie Noordwes, Rustenburg 19:37 en dan sien ons Vryburg het dan 'n maksimum van 32. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.